Die SAIK toetspatroon is 'n statiese prent wat foute in 'n TV-stel en ook 'n antennestelsel uitwys. Foute wat gewoonlik nie maklik met die blote oog waargeneem kan word nie. Die wit lyne op die agtergrond buite die sirkel, sowel as die binne die sirkel, staan bekend as die kruisarseer raster. Dit word gebruik om die prent se geometrie na te gaan. Die wit moet vierkante vorm wat ewe groot is. Teen normale kykafstand wat 6 keer die skermhoogte is, moet alle wit lyne reguit en parallel wees. Hierdie wit lyne dui ook konvergensiefoute aan. Met ander woorde, op 'n normale kykafstand moet die lyne wit wees en nie in rooi, groen en blou lyne uitloop nie. Jy sal waarskynlik vind dat hierdie fout gedeeltelik by die hoeke van die TV-skerm waarneembaar is. Maar as die rooi, groen en blou lyne nie volkome van mekaar geskei is nie, is die probleem gelukkig nie te ernstig nie en kan dit as normaal aanvaar word. Die wit kruis in die horisontale swart strook in die middel van die sirkel is 'n kritiese aanwyser van konvergensiefoute. En foutiewe konvergensie bring foutiewe kleurreproduksie mee wat in die middelarea van die sirkel tot 'n absolute minimum beperk moet word. Wanneer jy wel hierdie fout ervaar, het jou stel dringend aandag nodig. Laastens, onthou asseblief dat jy nie hierdie program kan gebruik om jou televisiestel mee in te stem nie. Die toetspatroon vir jou streek volg net hierna. En dis dan al vir vandag. Môre kyk ons na die dikte van die horisontale lyne, beeldskerpte as ook 'n streepvoorkoms wat in die swart reghoeke binne die sirkel mag voorkom.